In die tonnelsportnuus, 'n briljante prestasie op die sportveld vir Namibië. Dit is Namibië se nasionale vroue senior netbalspan. Hulle het 'n briljante prestasie behaal. Hulle word eintlik genoem die Debmarine Desert Jewels en hulle wen die netbalbeker en dit is in die Verenigde Arabiese Emirate in Dubai waar die toernooi gespeel is. Hulle wen die eindstryd teen Singapore met 62 doele teen 53. So wel gedaan, dit is die Namibiese Debmarine Desert Jewels wat die kampioene is en dit is ook geskiedenis gemaak. Dis die eerste keer dat daai toernooi aangebied is, so Namibië wen hom dan ook vir die eerste keer. Daar was sterk teenstand ook gewees en Namibië het onder andere vir VSA, vir Amerika met 66-30 gewen. Hulle het ook vir Ierland en vir die Verenigde Arabiese Emirate geklop en dan ook die sterk span van Kenia het in Namibië gewen met 41-33 en ons by einde is dit Kenia wat moes uitspeel vir 'n plek in die derde, vierde plek en dit is Kenia wat die bronsmedalje wen met 'n wen van 46-37 oor Ierland. So wel gedaan deur Namibië se nasionale vroue senior netbalspan. Hulle is die kampioene en wel gedaan ook aan Anna Kaspar, die kaptein van die span. So dit is die kampioene vir 2025, die netbalbeker, Namibië se Debmarine Desert Jewels.